ver jou voetjies jou gedra het. So, hy het eers 100 meter geloop, toe het hy 50 meter geloop en dit is 150 meter. Geen rigting, net so. Nou, as hierdie vraag in eksamen 2 punte tel, dan moet jy wys hoe jy daai plussommetjie doen. Okay, as dit net 1 punt tel, dan hoef jy nou net die antwoord te gee. Alright, so kyk maar na die punte toekenning. Dan B sê hulle vir jou grafies bepaal sy resultante verplasing. Nou nommer 1, jy moet 'n skaal ergens vir my wys, verkieslik linksbo. Moet jy 'n skaal aandui en jy onderstreep hom en dit tel 'n punt. Die feit dat jy 'n skaal aandui. Okay, so daai 1 punt van skaal, 1 centimeter is 10 meter of hoe ook al dit vir jou sin maak, kry jy 'n punt voor. Soos ek sê, oor die algemeen maak jy dit linksbo in die hoek. Okay. Nou, dis 100 meter en 50 meter, so die 100 meter gaan mos nou wees 10 centimeter en die 50 meter gaan wees 5 centimeter, né? En jy kan 'n vinnige rolwerk skets vir jouself doen en jy weet jy gaan op en jy weet jy gaan links. So dit beteken jy moet hier regs onder begin op jou bladsy. As jy nou natuurlik hier begin het, dan gaan jy nie genoeg plek hê op jou bladsy nie. Okay, so my bladsy net groot maak. Hulle sê nie oos by vraag 1A nie. Okay, ek hoop julle almal kon hierdie teken. Tot en met daar. Ja? Goed, wat is jou resultante verplasing? Is die reguit lyn tussen jou begin en jou eindpunt. So, jy sal sien ek maak hierdie met 'n ander kleur. Jy hoef nie, ek wil net hê jy moet elke keer kan sien wat is my resultante verplasing. Kry julle 11.2 centimeter. Ek het 11. Op ek op 11. Ek het 11.3. Hoeveel kan nou uit wees van juffrou? Ek gaan nou vir jou sê. Okay. Nommer 1. Moet belangrik wees. Nommer 2, dat dit 'n soliede lyn is, nie 'n stippellyn nie. Dat daar 'n pyltjie is wat in die regte rigting wys. As dit nie daar is nie, is dit verkeerd. Dan jou resultant, dis die vraag, jy moet 'n naam vir hom gee. So dan gaan jy sê, goed, daai is R. Sy resultante verplasing. Dan weet ons nou, of ek het gekry 11.2 centimeter. Okay, natuurlik in 'n toets of eksamen sal ek met 'n potlood werk, met 'n skerp punt en ek sal 100% akkuraat wees op die beste van my vermoë. Goed, so in 'n toets of eksamen het jy 'n 2 millimeter wat jy mag uitwees. So as jy gekry het 11 centimeter of as jy gekry het 11.4 centimeter, dit is jou range wat jy mag uitwees in 'n toets of eksamen. Okay, so met my. So omdat ek nog gekry het 11.2 centimeter en die skaal is 1 tot 10, beteken dit, dit wil sê R is 112 meter. En nou kort ek 'n rigting. Nou hoe jy die rigting aandui is jy sê at. Jy sê at en dan gaan jy nou die rigting sê. Nou die rigting wat jy kort is vanaf jou beginpunt, né? Nou kan jy hierdie op klomp verskillende maniere gaan doen. Jy kan hierdie hoekie gaan bepaal. Jy kan hierdie hoekie gaan bepaal. Ek wil net vir jou dink, jy kan hierdie hoekie bepaal, jy kan hierdie hoekie bepaal, maar dan is jy nog nie klaar nie, want ons het gesê in wetenskap werk ons vanaf die 0 grade lyn. Kloksgewys vanaf die 0 grade lyn. So hier die kant toe. So as jy hierdie hoekie gaan uitwerk het, dan moet jy dit van 360 grade af minus, om my pen het opgegee, om daai hoekie te kry. Of jy kon hierdie hoekie gaan kry het en dan plus 270 grade. Dan kry jy hierdie hele hoekie. Of jy kon gesê het, goed, ek gaan hierdie hoekie kry. Hierdie is noord, hierdie is wes. Dan kon jy gesê het nou noord, wat ook al se grade jy het, wes. Maar hy is nie heeltemal noordwes nie, hy is nie smack bam in die middel 45 grade nie. Of jy kon vir hierdie hoekie gekry het en dan gesê het wes, wat ook al hierdie grade is, noord. Of jy kon gesê het, wat ook al hierdie hoekie is, hierdie noord van wes. So rigtings is daar oneindig baie maniere hoe jy eintlik hier rigting kan aandui, solank hy net reg is in wat jy doen. OK. Kan ek gesien wie hierdie hoekie gaan bepaal? Wie hierdie hoekie gaan bepaal? Het julle almal net gesê noordwes? Maar as dit smack bam heeltemal noordwes. So as die persoon, as jy gesê het noordwes, noordwes gaan daar wees en as hy loop, gaan hy nie uitkom waar hy daar moet wees nie. Sê nou maar hierdie was 'n vliegtuig en hierso is waar jy moet land en jy het net gesê noordwes en hy land daar. Sê nou maar jy is in Walvis Bay, dan is hy dood. Gone. Al jou passasiers ook. So jy moet 100% akkuraat wees wanneer jy hierdie goeders doen. OK, goed, so. Haal vir my jou gradeboog uit. As jy nie 'n gradeboog het nie, steek op jou hand. Oh my word, people. OK, julle gaan gou beurte maak hierso, hoor. Hierdie, ek soek my gradeboog terug. Hulle is gou. Hulle gaan weer maak, die kort nog hierso. Hulle gaan weer maak. Okay. Goed. So, wat ek wil hê jy moet doen, is jy vat jou, wat is my gradeboog? Dit is 'n grootte. Wat sê jy weer? Ja. Nee, want hy sit te stomp. OK. So, jy sit jou gradeboog so neer dat jou kruisie op jou beginpunt op daai beginpunt is. So. Is julle met my? En jy gaan meet vir my daai hoekie daar af. Ek kry 26, 27 grade. Ek kry 26.5. OK, sorry, dis nog nie at, sorry, daar's nog nie 100%, ek het net gekry 26.5 grade. OK. Nou, met grade het jy weer eens 2 grade speling. So jy kon vanaf 28.5 tot 24.5 grade wees. OK, so enigiets tussen daai twee is sharp. Alright. Nou, ons kan nie net sê 26.5 grade nie, want 26.5 grade vanaf die 0 grade lyn is daar. En jy het nie soontoe gegaan nie. OK. So ek gaan nou noord en wes en daai goeders gebruik. Hierso is noord, hierso is wes. Is hy nader aan noord of nader aan wes? Hy is nader aan noord. OK? So dan sê jy goed, noord, maar as jy 100% noord nie, noord 26,5 grade wes. Moet nou langs at wees. Dit moet langs at wees. OK. So, hy was naaste aan noord, dis hoekom ek gekies het noord. En dan sê jy, hy is nie helemaal noord nie, hy is 26,5 grade wes van dit. Goed? Maak dit die meeste sin vir almal? OK, so kom ons stiek met daai opsie. Kom ons kyk gou vraag 2 sê hulle vir jou. Hulle sê 'n kar beweeg direk 20 km noord en dan 12 km wes, bepaal sy resultante verplasing grafies. OK, nou terwyl ek gou my skaal en my goed teken. Sê nou maar hulle sê vir jou in 'n toets of eksamen grafies, 'n skaaltekening, konstruksie, so hoor die woorde, grafies, skaaltekening, konstruksie, dan moet jy dit met 'n skaal teken. As hulle vir jou sê bereken, dan moet jy 'n som doen. Luister julle wat ek sê. As hulle vir jou sê bepaal die resultante verplasing. So hulle het nie gesê bepaal grafies nie, hulle het nie gesê bepaal met berekeninge, hulle sê net bepaal. Dan kan jy kies. Gaan ek 'n teken of gaan ek 'n som doen? So met my. Ek het vir jouself 'n nota gemaak van hierdie erns. Van dit wat ek vir jou gesê het. OK, hierdie ene is 20, hierdie ene is 12. So as die skaal 1 tot 10, ag 1 tot 2 is, dan is hierdie 10 en daai is 6 cm. Goed. Ag nee, daar is nie werkie. Oeps. Okay, so daar is daai twee en dan my resultant. Joh, ek het gekry 11.7, 11.6. Hoeveel kry julle? 11. O, ekskuus, jy wag, 6. 7. Wat het jy? 10. Dan meet hom weer. 11.7. Ek het 11.7? 11.8? Niks? Ek het 11.6. Ek het nie, eens kyk gou weer. Nee, ek het 11.7 cm. Okay. So, weer eens, jy kan 2 mm uitwees, maar nou maak dit bietjie moeiliker, want die skaal is 1 tot 2. So, dit gaan vir jou lyk asof jy 4 mag uitwees, maar dit is net 2 mm wat jy mag uitwees. So, jy kan of van 11.5 tot 11.9 cm vat. Okay, die skaal is 1 tot 2, so dit wil sê R is dan 22, 23.4 km. At, en nou kort ek 'n hoekie, so sit nou weer jou gradeboog daarso neer. Joh, ek kry 31. Ek kry 31 grade hierso. So, omdat hierdie vanaf die 0 grade lyn is, kan jy net sê 31 grade, dis 100%, of kan jy sê, goed, hierdie is noord, hierdie is oos, waar is hy naaste, noord of oos? Noord. So dan gaan ek sê noord 31 grade oos. Goed, en dan vraag 3 sê hulle vir jou. 'n Skip vaar 5 km noord en draai dan oos en dan gaan hy 3 km verder. Daar bereken sy resultante verplasing. Nou, omdat daai 'n 90 grade hoekie is, want hy het eers reguit noord gegaan en toe reguit oos gegaan, kan ek sê, goed, ek gaan die resultant kry met behulp van Pythagoras, en julle gaan altyd net 'n 90 grade hoekie hê. Julle kan nog nie ander hoeke doen nie, dit doen julle in graad 11. So 3 kwadraat plus 5 kwadraat, en dit gee vir jou R om wat te wees. Waar trek ek met my vraag? Deniek, wat sê jy? 5,83 kilometer. Nou kort ons die hoekie. Okay, so wat se hoekie gebruik ons? Daai hoekie, want dit is, daai is jou beginpunt, daar waar jy begin. Okay, so jy soek daai hoekie, gaan hom theta maak. Nou, dames en here, hierdie het jy nou net gaan uitwerk, en hy mag verkeerd wees, en hierdie is nog een som, so binne in 'n som werk ons nie met jou fout nie. As hierdie was 3.1 en dan 3.2 is wat is die hoekie, dan werk ons met jou fout. Okay, so daai het jy uitgewerk, so jy wil vermy om daai te gebruik. So ek wil gebruik 3 en 5. So ek het teenoorstaande oor aangrensend. Wat is dit? Laurens, WM? Nee. Dan. Skyn sy het dan. Ag, hy het, is kos of sin. Okay, so die tan van theta is 3/5. So ek kry vir theta om wat te wees? Johanlie. Kan jy onthou om dit in te tik op jou sakrekenaar? Is julle nou besig met sin, cos en tan? Ons is klaar. Ons is klaar met dit, mevrou, maar jy sal daar agter in rook. Okay, so ek gaan vinnig sê, jy kry 30,96 grade en jy kan sien hy is meer noord as wat hy oos is, want daar is 30 grade. So jy gaan sê dit wil sê R is 5,83 km. Jy moet skryf at noord 30,96 grade oos.